Ons is bezig met een reeks met die naam van Onherroepelijk. Nou, als jij die eerste gedeelte gemist het, dan kan je teruggaan en dan nog gaan kyk en opvang met dit wat ik reeds gesê het. Maar ons thematekst wat ons gebruik hier die hele reeks is Romeine 11 vers 29 wat die volgende sê. As God eenmaal aan mense sy genadegawes geskenk en hulle geroep het, trek hy dit nooit weer terug nie. Een ander vertaling sê die volgende, sy gawes en roeping staan onherroepelijk vast. Nou so met andere woorde, God roep vir ons en hy koop ons om hierdie roeping uit te leef. En dit wat hy vir ons gee en dit waarnaar hy ons roep, help hy ons om dit te kan uitleef. En dis waarnaar ons in hierdie reeks gaan kyk. So, vandag gaan ons na die tweede gedeelte kyk en ek wil een tekstgedeelte gebruik wat ek meer laas week afgesluit het en ons gaan daar rondom daar die tekstvers en gedachte gaan ons vandag bykie gesels, maar voordat ons by die tekstvers weer uitkom, wil ek net graag een stoeiekie vir jou vertel en eigenlijk nie een stoeiekie nie, maar iets wat werkelijk gebeur het en dit is, ek is nie een goeie leser nie, ek hou nie baie van lees nie, maar toe ek gestudeer het, was ons baie tydjie verplig om boeken te lees en een verslag daar oor te skryf. Nou ek was, omdat ek so lui leser was, was ek een van die ouwens wat die eerste hoofstuk gelees het, so dat ek min of meer weet waar oor dit gaan, en dan die laaste hoofstuk, so dat ek weet waar oor dit einde waar die boek gaan. Maar baie keer het ek het misgevat, omdat ek net die eerste hoofstuk en die laaste hoofstuk verstaan het, en in die hele poentjie van dit wat dit is, gemis het. En baie van ons doen dit ook met storyboeken. Jy weet, ons hou nie van die spanning nie, maar lees ons die laaste stuk, die laaste hoofstuk, so dat ons die rest kan verstaan en kan relax wanneer ons het lees. Of selfs die story vandag met ons nieuwe technologie. Wat doen ons? Ons fast forward het tot op die einde, so dat ons die einde kan sien, so dat ons die rest van die story kan geniet. En dit is precies wat hier met ons gebeur met God. God het vir ons hierdie plan, maar hy vertel vir ons die einde van die plan, so dat ons hierdie hele plan vanuit die relaxe manier kan aanwend en aanpak. Dit beteken nie, ek doe niks nie, dit beteken, ek kan het nou geniet, ek kan het nou verstaan, ek kan het nou beter hanteer. Nou, moet nie soos ek nou net die eerste hoofstuk en die laaste hoofstuk verstaan en normand wees en niks doen nie. Want dit is hoe ons in die kerk geleer is. Jy weet, ons kom tot bekering, ons gee ons levens oor aan die Heere en dan doen ons niks nie, ons is niks nie, want ons wacht vir die hemel, ons wacht dat die Heere ons kom haal. Maar dit is nie waarna toe God ons geroep het nie. God het ons geroep om juist betrokke te wees, deel te wees, aan sy roeping, aan sy groot plan, aan sy story, en in die eerste en die laaste hoofstuk, ons story, wat deel moet wees van Godse story, wil hy saam met ons stap, tot aan die einde van die story. Maar kom ons gaan kyk gauw, wat sê Openbaring 21 vers 5, en ek het dit laatst week ook hier tekstvers genoem, en dit was, dit is God wat hy van die praat en hy sê, hy wat op die troon sit, het toegesê, kyk, ek maak alle dinge nuut. Dit is die eindstory, dit is waar die hele story gaan. Dit wat stikkend is, dit wat vernietig is aan die begin by Adam en Eva, dit wat besoedel is deur sonde, deur die duivel, wil God kom nuut maak en hy is steeds besig met die proses van vernuwing. En aan die einde gaan alles nie wees. En dit is waarna toe ons op pad is. As jy deel is van Godse story. Nou, ons gaan in hierdie boodskap gaan ons nou paar tekstverse kyk. So jy moet mooi luister. Trek jou Bybel nader, want jy gaan ook moet bykie huiswerk doen en meer moet lees as wat ek vandag bykie met jou gaan gesels. So dat jy die volle prentjie kan verstaan. Maar nou sê Openbaring vir ons, God se plan is om alles nie te maak. Maar nou in Openbaring 22,
Hoe mooi praat hy hierso. En kom ons gaan net gewee terug na Openbaring 21 toe. En voordat hy daar so sê, dat hy alles niet gaan maak, praat hy daarvan dat God af gaan dal en kom woning maak hieronder by die wêreld, by ons. En dit wat ons, jy weet, ons is groot gemaakt met die gedachte van dat die aarde en die hemel gaan vernietig word. Jy het hem af niks wees en dan God niet skep. Dis nie wat hy hier so sê nie, en recht die openbaring wil hy verduidelik hy vir ons, dat dit wat is, gaan God kom, en recht in die begin van openbaring is die Griekse woord juist daar, om vir ons te sê dat dit wat God gaan doen is om dit wat daar is, te herskep, te vernieuwe. En dit is wat hy dan juist hier in die einde doen. Hy daal af. Hy sê in Openbaring 21, net een paar verse voor vers 5 wat ons gelees het, sê hy daar so, is soos God gaan opkom na ons toe, soos 'n bruid, dit gaan soos 'n bruiloft wees, dit gaan 'n troue wees, die hemel en die aarde gaan by mekaar kom, dit gaan samensmelt, dit gaan by mekaar wees, en God gaan onder ons kom woon, en net in dieselfde gedeelte, van openbaring na praat, wanneer God het kom, en hy by ons kom woon, gaan daar nie meer dood wees nie, gaan daar nie meer smart wees nie, gaan daar nie meer siekte wees nie, gaan daar nie meer die doofheid, en die siekte, en die besoedeling, die vuilheid, en al die dinge wees nie, want God is met ons, God is by ons. Maar dit is nie vir een dag nie. Jy moet die boodskap hoor, recht deur die Bybel, van dat Jesus gekom het, is hier die boodskap, dat God is met ons. Regdeur waar Paulus en Petrus en hier manne skryf, is die gedachte, dat die vernieuwing reeds al plaasvind in ons levens. En ons is al reeds geroep daarna toe. Nou kom ons gaan verder na die openbaring 22, dan sê hy, en hy het my getoon, 'n suiwer rivier, dit was hy engel, wat dit aan Johannes vertoon het, en hy het my getoon, 'n suiwer rivier van die water van die lewe, helder soos kristal, wat uitstroom uit die troon van God en van die lam. In die middel van sy straat en weerskante van die rivier, was die boom van die lewe, wat 12 maal vrugte dra, en elke maand sy vrugte gee, en die blare van die boom is tot genesing van die nasies. Kan jy hoor, dat van dit wat hier genoem is, al reeds in plek is, reeds plaasvind? Jesus het gekom, na hierdie aarde toe, om genesing te bring, maar nie genesing soos wat ons nou aan gewoond is, want die genesing waarin ons nou aan gewoond is, en wat die kerk verkondig, en ek wil daarmee sê, het sy plek, maar is nie die primaire focus nie, is net lichamelike genesing. Jy weet, wanneer kerk een dienst hou, dan bring hulle die genesingsdienste, en het al van my beginne voel asof het net een show word. Net so dat die kerk gepromote word, of die prediker of so, om te wys wat sy bediening het. Maar wanneer dit gaan oor genesing, wanneer Jesus praat oor genesing, gaan het veel meer oor die lichaam. Want baie keer voel het vir my asof die lichamelike genesing wat ons so hinker, en God genees, moet nie my verkeerd verstaan nie. Maar daar is selfsugtige story, so dat ek goed kan voel, so dat ek kan beter voel in die wereld. Maar God, sy plan is verder en dieper. God praat van genesing van die siel, van die geest. Want hy sê, wat help het, jy wen jou hele lichaam. Wat help het, jou hele lichaam is gesond, maar jou siel is skade. So dit gaan oor God, so sy genesing. So wat in die boom, jy weet, en dit wat in die hemel is, word reflekteer hier op die aarde. Maar die Jesus Christus, wat die geneesende vak, hy is die geneesheer. Hy is die boom van die lewe, hy is die boom wat geneesend bring, as ek het met alle respect kan sê. En hy bring al reeds vir ons geneesing, en dit het hy gedoen door die offer wat hy vir ons gebring het. So sy bloed het vir ons geneesing bring, en dit sê Jesaja vir ons. En dis
sy sy koms het al reeds genesing gebring. En Paulus gaan so ver om te sê dat Jesus woon nou in ons lewens. Hy is in ons en bring genesing vir ons, maar ook vir die wat rondom ons. Want nou gaan Jesus, hy sê in Johannes 7 vers 38, onthou wat ons nou gelees het in Openbaring. Hy sê Johannes 7 vers 38 en 39 sê Jesus vir die voorbeeld, hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. En dit het hy gesê van die gees wat die sou ontvang het in hom glo, want die Heilige Gees was daar nog nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was nie. So hy sê, ek gee strome van die lewende water, en dit is die Heilige Gees, wat soos 'n stroom van lewende water sal uitvloei, en dit sê hy aan die einde, die stroom vloei uit die troon van God uit, maar dit stroom nou reeds uit my lewe uit, deur die Heilige Gees, en dit wat, waar ek dan kom, met my roeping, raak ek mense aan met die lewende water wat uit my binneste uitvloei. Kan jy sien hoe verder gaan ons roeping? So dis, nuwe skepping is ons roeping. Dit wat net gaan wees in die einde, begin al reeds nou in my lewe deur Jesus Christus en die Heilige Gees wat in my werk om dit wat korrup is, dit wat besoedel is, te vernuwe. En is 'n proses tot op daardie dag wanneer alles net gemaak gaan wees, wanneer God kom en by ons kom woon, permanent, sigtbaar. So ons doel van ons roeping is nie net om deel te wees van sy nuwe skepping nie, want onthou die nuwe skepping, die werk daarvan, behoort aan God. Hy skep, hy vernuwe, nie ek en jy nie. Maar dis nie net dat ons kan deel wees daarvan nie, maar ons doel is dat ons ook kan deelneem daarin. Dis ons roeping. Ons moet daai vernuwing uitdra. Ons moet daai vernuwing toelaat in ons lewens sodat ons kan verander word en deur die verandering in ons lewens ander mense aanraak sodat hulle verander kan word deur Jesus Christus. Dis skep roeping, geloof. Geloof in die groot prentjie, groot plan van God aan die einde. Jesus kom en dan sê hy Lukas 17 vers 6, hy sê, en die Here sê, as julle geloof gehad het soos 'n mosterdsaad, sou julle vir hierdie moerbeiboom sê, word ontwortel en in die see geplant en hy sou julle gehoorsaam wees. Hy sê, as jylle geloof gehad het, soos 'n mosterdsaadjie, net daai bietjie, sou jylle vir hierdie boom gesê, lig jou en geplant jou in die see. En nou gaan Jesus verder, en net in 'n paar hoofstukke terug, sê in Lukas 13 vers 20, toe het Jesus gesê, hoe lyk die koningsheerskappy van God? Hoe lyk sy koninkryk? Hoe lyk sy dit wat sy plan is, sy doel is. Hoe kan ek dit illustreer, sê Jesus? Dit is soos 'n klein mosterdsaadjie wat in 'n tuin geplant is. Dit groei en word 'n boom en die voëls kom en vind skuilings in sy takke. So as ek 'n geloof kan hê in dit wat God in my lewe doen en dit wat hy in die wêreld doen en dit wat sy plan is, is my roeping van so aard dat as my geloof net so groot soos 'n mosterdsaadjie het, sal dit 'n groot effek hê, sal dit 'n groot werk doen in die omgewing waar ek is, in dit wat ek, waar ek beweeg, sodat God se koninkryk, sy heerskappy, sy koningskap kan uitbrei en uit 'n impak maak daar waar mense is en vernuwing bring. Wat die groot story is, maar wat nou al reeds plaasgevind het, en plaas in gebeur, deur dit wat Jesus Christus vir ons gedoen het. Ek wil jou uitnooi, om jou roeping uit te leef,
om hierdie story van vernieuwing, hierdie story van hoop, en dit is waar die story van hoop gaan, dat Jesus Christus nie net vir ons gered het nie, maar ons herstel, ons vernieuwen en een ewigheid daaraan gee. Mag God vandag vir jou seën met hierdie gedachte, jy is geroep. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons kan saam bid en kan weet dat U ons roep, maar dat U een groot plan het, een groot story het, dat U alles besig is om nie te maak wat aan U behoort. En Here, dit wat stikkend en dood is, kom U en gee lewe. En dan wanneer die groot plan oopgemaak word, kom U en U kom herskep en maak alles nie. Want dit is die groot plan vir ons lewens. Nou ek sê vir jou baie dankie in Jesus naam. Amen.